Rook en drink met Meyer Leroux. Baie welkom terug bij Rook en Drink, die program waar ik vleis en ander snaakse goed rook en drink terwijl ik dit doen. Ons is vandaag bij Jacaranda Wine Estate. Is het landgoed Estate? Wat is het? Ik weet niet. Dit is die kleinste wijnplaas in Zuid-Afrika. Die hele plaas is 3 hectare groot en hulle 2 hectare onderwingerd. En vandaag het ons een baie speciale gas, Tian Lang. Wat is je van? Lange Negger, Meyer. Lange Negger. Goed. En dan met ons Maxus Pacella. Hi, Tian! Joi! Hier is jij, baie veel. Hey, baie welkom. Baie dankie. Daar is hy. Hey, daar is hy. Goed. Eindelijk maar met die Allenbos. Ja, goed. Jy gaan meeste van die resept doen. En as ek sê meeste, bedoel ik alles. Ja. Ek gaan nou vir ons een mengeldrankie maak, maar asseblief, wat gaan jy doen vandag? Kijk, ek het geweet toe ons begin met die reeks. Ons gaan van die groente moet maak wat pik. En ek het die kans gesien daarvoor net te kontrakteer ek om in. Goed. So groente wat pik met regte groente. Want ek het gedink die enigste manier waarop jy gaan groente eet is as ek het vir jou binnen in die groente sit. In een hoender, bedoel ek. Maar ons sal kyk. Goed, kom ons kyk. Okay, Meyer, wat ons gaan doen, omdat rook en drink die ding is, het ek besluit om alles te rook. Ja. Van die aardappelslaai regdeur tot die hoender en die volsel en alles. So, wat ons gaan doen, ons gaan begin deur om die hoender te ontbeen. Om het vir jou makkeliker maak om het te eet. Dit klink baie ingewikkeld. Na die vierde Buffelsfontein brandewijn, dan is het tyk een beetje moeilik om die bene raak te sien. Dis korrek. So, ja. Wat ons gaan doen is, ons gaan een gewone hoender vat. Ek het even gesê, daar is die kleinste hoenderkie wat ek in een lange tijd gesien. Ons is nie in Pretoria nou nie, so ja. Dit is die Kaap, die hoenders hier is maar een beetje kleiner. So, het ek gesê, ons is in Wellington. Jy het iewers het genoem, mooi. Maar ons nou weet, as jy dit nie geweet het, die nou weet correct. Ons is ja, dit lyk nie so. Soos die moed nie. Uit die aard van die saak. So, hulle moet maar vergewe as daar paar vlee is, want ons is nou maar hier in die wijn, wel, is ons nie raarig soos in die Boerland, waar is ons, maar anyway. Ek weet nie, jy bly hier. Hoe praat jy? Jy lek die hek met jou nek. Ek kan nie van jou nie, ek weet nie hoekom ek hier is nie, kan ek maar gaan. Asseblief. So jou eerste ding wat jy doen is jy haal die vlerkies, die boonste gedeelte, die twee, haal jy af. Want om dit te ontbeen, weet ons het al klare brandewijn in, so ons wil nou nie ons vingers ook ontbeen nie. Correct. So ons begin heel eerste, sit die hoender voor jou, sy lê op haar rug met haar borste na jou toe. So, dan gaan ons met een baie skerp mes, en ek dink, dit is baie belangrijk om een baie skerp mes te hê. So, jy sny met die skerp mes. Ek sê altijd vir mense, dit is makkelijk om iets te ontbeen. Jy sny net dit van die been af. Ok, maar jy het nou hierdie kant gegaan en hierdie kant. Dis hier een borsbeentjie of iets? Daar is een borsbeen in die middel hierso. Ja. En dan maak hy eindelijk so een bietjie van een waai. Ek weet nie rarig wat ja. Die mense het noem. En wat ons moet doen, is om te probeer om die vel so heel as moontlik te hou en soveel as moontlik van die vleis van die been af te sny, want andersins, jy weet, dit is was COVID en nou, jy weet. Sê nee, die regering sê daar is COVID. Ja, hoe maak jy jou messe skerp? Want daai ding is hy kom nie so uit die winkel uit nie. Ek het 'n spesifieke steen waarop ek kom werk. So een van daai ouppies. Ja. En dit is nou maar die belangrikste om te weet, elke mes maak anders skerp. So dit is belangrijk om dit skerp te hou. Ja. So, en dan, die hoender wys vir jou so of die pad waantoe hy wil loop. So, en die oomblik wat jy hier by die boukie kom breek, en dan maar net die been uit sy kassie uit, en jy werk met die baie skerp mes, altyd baie versigtig wees as jy na jouself toe sny, probeer maar altyd weg van jouself of sny. En dan kry jy net, gaan deur al die seringkies en die beentjies en die goed, en dan sny jy letterlik net die hele hoender van die been. Een bietjie gemis daar so. Ek gaan jou nou wys hoe mens daai been uithaal. So heel eers moet ons die vleis van die karkas afkry en dan moet ons daai beentjies en goeders uithaal. So ons sny die hele hoender so af soos dit. En jy maak seker dat jy so min as moontlik van die vleis aan die been los. So jy los half die karkas hier, so jy rol die... Jy rol hom net om en dan sny en jy sny en jy sny, totdat jy nou voel, goed, ek is nou op 'n punt waar dit vir my moeilik raak en dan vat jy na die ander kant. So, uit die aard van die saak, selfe story, as jy voel, dis makkeliker om het te doen, om het om te draai en het so om te doen, dan doen jy dit so. Dis iets wat jy net
kan doen sommer net nie. Dit vat 'n bietjie. Maar jy is 'n opgeleide chef. Jy's geleer. Ek is in 'n skool. Hierdie is iets wat ek vir my wel self geleer het, maar jy leer met ek doen. Ek het daai ding vir jou opgestel en toe gooi dit net terug in my gesig, ja. Ja, maar dis wat ek van nou, jy weet, ja, ja, en so. Maar so. Ja. En dan sny jy nou maar net die hele storie so af. En weer eens jy kom nou by hierdie bout en daai storie dan haal jy hom net uit die pootjie uit. En dan sny jy en jy maak seker dat jy nie jou vingers raak sny. Dis ook belangrik. Ja ja. En meer vel jy in soos in plek hou beter. So ja, daar is nou nog 'n stukkie been en so aan, maar ons gaan nou van dit ontsla raak. So sodra jy die karkas uit het, die hele karkas storie. So hierdie is nou waar die borsies was, daar is waar die agtergedeelte ja. was. Van dit raak jy ontsla, jy kan lekker aftreksel maak daarvan. Maar wat vandag 'n stok aftreksel. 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 Wat is dit in jou taal? Nee, dit is maar aftreksel. Okay. Maar ek dink julle praat mooier Afrikaans as ons daarbo wat so plat praat. Vir al die Pretoriaaners wat met die ou eiertjie in die mond. Eiertjie in die mond. Ja. Dis eiers, ons gaan nou met eiers werk. Goed. Hou net vir my aan. Goed. So nou moet ons die res van die bene uitkry. So die vlerkie gedeelte wat ons agtergelos het, hou jy dan nou in jou hand vas, soos 'n mikrofoon. Ja. En jy werk die mes rondom daai stukkie seening en alles wat by daai sit. Jy sit jou vinger in en voel waar die res van die seeningtjies is en jy draai dit om en dan trek jy die been letterlik uit totdat hy heeltemal uit is en jy sny hom af. My genade. Goed, so dit is nou daai gedeelte. Dan doen ons dit presies dieselfde. So as jy die eerste keer dit reg kry nie, daar's nog een waar jy kan probeer. So selfde, sny hom af, sny hom om. Gebruik die mes reg rondom en trek basies die hele beentjie uit. So en sny hom af. So daar's nou basies sy skouertjie waar die vlerk aan was. Korrek. Ja, so waar hierdie gedeeltjie aan was, dis daai die ander gedeelte. Ja. Nou kom ons by die boutjie duitjie gedeelte. So heel eerste skerp mes reg rondom om al daai seeningtjies af te sny. Soos dit. Maak seker jy sny deur almal en krap hom los, dan is dit soos 'n weet 'n drummie. Mm-hmm. En dan sny jy daar 'n snit en jy sny daar 'n snit. Soos dit. Goed. En nou gebruik jy nou maar net jou skerp mes om van al daardie goed ontslae te raak. Soveel as wat jy nou kan. Soos ons net gesê het, onthou jy wil soveel as moontlik van die vleis behou en jy wil soveel as moontlik van die been uitsny. So dis nogal sleg om 'n stuk been vas te byt. So dit lyk die mekaar, maar ek gaan nou vir jou wys as ons klaar is dat dit eintlik nogal sin maak. So jy sny hom so weer eens daai trek storie, dan kom hy sommer uit. As daar stukkies vleis aan is, kan jy dit afsny. Ons kan dit in die rol gebruik net nou. So daar's die drummy en die duitjie. Okay, cool. Fantasties. Dit is presies dieselfde aan die ander kant. Rol reg rondom. Maak seker jy kry al daai seeningtjies af. So daar's basies jou tendons en goeders, jy het hulle nou afgesny. So sny reg deur soof na die been se kant toe en dan gebruik jy weer jou skerp mes om net af te krap so weg van jou af sodat jy soveel as moontlik van daai vleis afsny van die been af. En dan het jy 'n ontbeende hoender. Dis eintlik baie makliker as wat die mens dink. Dit is. Ek dink die mense, jy weet daar's iets wat jy noem tunnel ontbeen wat jy al die bene uithaal van die buitekant af en dan maar dit ek sien nie regtig het nut in dit nie, want dan kan jy nie alles ordentlik geur en alles insit wat jy moet nie. So nou behalwe vir daai hierso is nou jou ontbeende hoender. So jy het jou borsies, jou duitjies en wat ons dan gaan doen is omdat die borsie gedeelte nogal staamlik dik is en hy is vel, wil jy soos 'n boek dit oopvou. So jy sny 'n snit in en dan vou jy net die hoender in daai gedeelte in waar daar vel is. Daar waar dan die vleis is nie. Korrek. Ja. En jy doen presies dieselfde met die ander een. Lang snit reg deur. Vou hom oop en dan druk jy hom so effens uit. So wat jy nou hier sal sien is jy het jou borsie gedeelte en jou duitjie en boutjie gedeelte. So die
borsie gedeelte is die gedeelte wat geneig is om altijd droog te wees. Ja. So ons hou hom aan die binnenkant van die rol en dan die duikie en die boukie gedeelte hou ons aan die buitenkant van die rol. So wat ons gaan doen, ons gaan die vulsel insit wat ek nou vir julle gaan wys hoe om te maak. Jy rol jou hoenderrol op soos dit. En dan met jou vulsel in uit die aard van die saak aan die buitenkant het jy jou bruin vleis, aan die binnenkant het jy jou wit vleis en dan kan jy hierdie ding in wiele sny. En dan is dit soos dit. Ek moet vir jou sê, jy is nou besig om my naam lekker gat te maak met hierdie kookprogram vir my. Want dit lyk nou maklik as jy dit doen, maar ek beloof jou as ek dit gaan doen, gaan ek met chicken strips sit. Ja, jy gaan eindelijk maar strips doen, ja, en dan deep fry ons. Maar is okay, dit maak ook die saak nie. So wat ons nou gaan doen, gou hande was en dan kom ons terug en dan gaan ek gou die vulsel maak. Mooi. Lekker. Oorgangsvee. Hoorie, weet julle hoe embarrassing was dit toe die hoenders hier verby? Ja, dan stap soos Hoor jy is baie Ronald! Ronald! Nee! Goed, die vulsel. Right. So wat ons gaan doen is, om groente in die groente te sit, het ek besluit om vir jou so 'n bietjie spinasie daar in te sit. Ja, net vir die rekord, ek is heeltemal hier teen. Ok, maar vir die rekord, ek beloof jy, jy gaan al van hou. Nie beplan nie. Jammer. Nie beplan nie. Ja, daai is nie klankbaan wat ons ingesit het na die tyd nie. Dit is letterlik nie. Okay, maar ek voel baie sleg as ek hier staan. Maar ons gaan gaga die spinasie daar is iemand wat by 'n begrafnis sing. Ja. Okay, so ek het 'n pot hier op met 'n bietjie olie in en 'n sak spinasie. Maak net seker hy sê washed and ready to use want andersins gaan dit voel asof jy of gewas en reg om te gebruik. Ja. Ja. Dis maar wat ek en dan anders 'n hele sak. 'n Hele sak want dit is een van die goed wat dit lyk asof dit 4 kg is, maar dit is op die ou einde bitterlik min. So en ek nogals maklik. Ja, ek kan hier al in. En as jy nie 'n deksel het nie, dan maar die ding is van mense wat groente eet so verskriklik, hulle het nie. Hulle kan nie lekker verder dink nie, want dis al wat hulle doen. Hulle gooi dit in 'n pot en dan sit hulle dit ding op en stoom dat dit goed gaar nou. Dit gaan nou oor wat volgende. Dis soos vleis wat 'n mens moet bietjie dink en bietjie goedjies opvry. Ek gaan nou vir jou wys, hierdie is dink. Okay, so wat ons gaan doen, as jy neem vir jouself tamelik baie aluminium folie. Ja. Mense, ek kan hierdie ding doen, ek weet. Goed, ek is jammer. Hulle sê hou die blinkkant bo, ja. Nê? Die likkie. Met ja. Olie is het andersom. Ja. Okay. So die klank, daai klank het nou uitgegaan daar. Dit span, dit nou so maak. Maak ek seker dat was daai 'n grappie gewees. obviously nie. Uit die aard van die saak. So, uit die aard van die saak. Ja. So wat ons nou kyk maar net of dit nog werk en aan die gang. Hoe lank moet hy nou voorgaan? Tot hy reg is, Meyer. Goed. So ek gaan vir jou 'n bietjie van hierdie spek gee. Bacon. Ja. En dan pak jy vir ons, ek gaan vir jou drie wys, ja. Nê? Nee? Jy pak, jy sit hom daar neer, soos dit. Ons doen hierdie nou in folie net om hom aan die eerste kookgedeelte te doen. En dan van daar af, weet jy wat ek eintlik ook wil doen voor ek dit doen net om seker te maak. Ek gaan 'n bietjie olie. Het jy nou net 'n fout gemaak? Ek het. Dis die professionele chef daai, die gegradueerde. Eintlik wat ek nou wil sê is dat die feit ek anders sou ek later dalk sleg gelyk het. Ja. So ek gaan 'n bietjie olie opsit. En dan vat jy net jou hand en jy smeer die olie bietjie, anders gaan dit vas sit daarop. Ja. Maar dalk nie, maar ek wil nie jou kans vat nie. Goed. So, dan pak ons die spek. Wil jy dit doen of wil jy net ek? Nee, ek wil eintlik net hier so staan en ietsie drink. Goed. Dit is uiters rook en drink met. Gelukkig is besig om op te neem. Gelukkig is daar nie 'n vark in die agtergrond wat ooit. Wel, hoe weet jy? Ek weet nie, maar ons kan dalk later uitvind. So jy pak vir jou 'n hele pak bacon. Ja. Uit. En jy maak seker dat hy effens oorvleel. Ja. Hierdie gaan een van die snaakste episodes wees van Meyer rook en drink. En dis niks wat ons doen nie, dis net 'n voetjie wat graf is ou, ja. Goed, so jy pak hom uit en jy maak seker dat hy half uitgedruk is en plat is en dan onthou jy die hoender wat ons vroeër gedoen het? Ek onthou ja. Jy like, and this one is one that I prepared before. So dit's glad nie, dis dieselfde voel. Moet asseblief ophou om so baie Engels te gebruik. Dan sit jy die hoender neer, né? Nee, met die borsgedeelte na jou toe, wat beteken dit gaan die binnekant van jou rol wees. Ja. En jy druk hom so half effens plat en uit. En dan as hierdie ding net te warm is nie,
wat hij is, maar dat is ook fijn. Dat is ook recht. Wees een beetje daar in die pot. Oké, so hier is letterlijk net die spinazie. So, wees, dit is hoe min het raak. Ja. Draak min, draak baie min. Bitterlik min. Dan vat ons hierdie spinazie. Is dit nou gaar? Wel, dit gaan in elk geval nog gaar raak. So jy wil het niet veel meer as dit gaar maak nie. Jy wil hem net so al draai. Ja. Draai. En dan plaas jy nou die spinazie so evenredig op die ontbeende hoender. Goed, en dan kan ons dan min of meer werk op 200 gram spinazie, baba spinazie, nee? Ja, dat is een pak. Op een kiepie. Op een kiepie, ja. En dan so twee wiele feta of so. Of so, wat ook al. Goed. Dat zit je nou boop. Hierdie specifieke weergawe het nou zwaar peper in, maar jy kan een met traie of een normale gewone enetjie of wat ook al. En as jy voel jy wil eerder 3 doen, dan kan jy ook 3 doen. Of als je voelt je wil 4 doen, dan kan je 4 doen. Kan je 4 ook doen. En als je aan een kaas wil inzet, soos? Mozzarella kaas, camembert kaas, enige ding soos dit, dan doe je dit. Want je kan. Correct. En dis jou kombuis. En daar gaan jou lepel. Ja? Die lepel is op die grond. Het maak jou al genjof. Nee, alsjeblieft moet ik dit doen. Nee, maar... Okay. So wat ons nou hier volgens gaan doen, is om een klein beetje sout. Maar niet te veel, nee. Dit is een prachtige soutding. Wie maakt dit voor jou? Welke mensen dit koop? Dit is oom Piet. Dit is peppermoles.co.za. Baie mooi. Hier is zo'n treinspoor bout hier achter op. Ja, ja. Ek weet nie of jy kan sien. Dit is een prachtige treinspoor bout. En dan zwart peper, maar al is mis nou zwart peper binnen en die feta ook, maar jy kan mis nou maar net zwart peper. Tel of het jy neers. So, wat jy doen nou, is hierdie is die belangrike gedeelte. Jy vat die onderkant van die folie jou liggaam op, nee. Ja. Jy maak seker dat die boonste, dat daar soos een gaping is, ja. Die bo. Jy liggaam op, vou hom toe, druk hom effens, vat die folie terug. Nou, so, sushi. Nou jou, dis is een hoender sushi. Ja. En dan doen jy dieselfde weer. Ja. En jy vou hom weer terug. Dan vat jy die rol, jy skuif hom tot in die middel, van jou folie rol soos dit en dan druk jy hom toe, rol, rol, rol en jy maak soos 'n lollipop daar soos so. My genade. Onmiddellik kan hierdie ding nou na jou oond toe gaan, 180 grade vir omtrent. In hierdie geval nie. Of in hierdie geval net 'n rook. Ja. Jy weet, so ons gaan net nou hier een beetje saagsels opzet als we hem uit die folie uitgaan. Dat helpt niet, sit nou saagsels. Oké, zeg weer 180 graden, hoe lang? Vir omtrent so 25 tot 35 minuten, maar dat hangt af van die grootte van jou. Goed. En dan deksel op. Of die deksel, zoals normale mensen. Die deksel. Deksels, man! Deksels! Gaaikies oop, ek weet nie, daar is mis een van die ding van gaaikies oop. In die wind, ek weet nie. Ek kan nie meer onthou nie. Ek weet nie, daar was my regterbeen, maar dis is dit die weverse been? Ek weet. Dit maak jy so nie. Goed, wat maak ons daarmee saam? Goed, saam met dit gaan ons doen een gerookte aardappelslaai. So, wat ek wil doen is, ek het hierdie aardappels vooraf gekook. Hier is jy met ons klein, nie? Dit is wel Kaapstad, so wees versigtig. Wat jy kan doen is, een van twee goed. Jy kan het of met die skilletjies aanhou, wat vir my nogals lekker. Ek hou baie daarvan, ja. So kom ons doen het dan so. En wat ons net nou gaan doen is, ons sal dan nou hierdie aardappels een beetje rook. Ja. So ons gaan het in een filiebakkie sit. Maar jy het nou hierdie klake gaar gekook, nee? Dis gaar aardappels. Gaar, ja. Gaartappels. Gaartappels. Ja. Jees, ek vra om verskoning vir die grapjes wat ons maak. Ja, ek weet nie wat gaan aan nie. Dit moet die brandewijn wees, maar miskien dink ons te min. Ek dink dit is dalk die probleem. So jy snij dit in groterige stikke. En dan sit ek het net op een filiebakkie, want het is net makkeliker om met op die aard van die saak. As jy nou by wat dit moet jy die ding weg, was jy nog op 'n kookprogram? Die camera daar kan inkom. Uit die was ek nog nie. Maar nou is ek. Ja. Sit jy nou die aardappels in so'n foliebakkie of sommer net op 'n stukkie tinfolie of wat ook al. En dit sal dan nou later, wanneer die hoender amper gaar is, gaan ons dit rook. Ons gaan hierdie spek rook en dan gaan ons die eiers rook. Ja. Gekookte eiers. Maar nie binne in. Ons gaan dit afskool. En dan gaan ons die eiers een rookie gee, sodat die rook in die eier intrek. En dan... Maar net so op die kole? Ja. Goed.
Het jy al ooit dit gesien? Nee. Ek ook nie. O, is dit die eerste keer? Die eerste keer dat ek eiere rook. Vandag die eerste keer op rook en drink. So, hierdie eierkie is 'n 6 minute eier, met ander woorde... Kijk, jy moes dit nou eindelijk gesê het in 'n ander... Wat noem julle mense dit 'n tyk? Laat as dit nie werk nie, kan ons net dit nee, nooit... Nee, ek het vertrouwe in myself. wat ons gaan doen is, dit is 'n 6 minute eierkie, so hy is tamelijk sag aan die binnenkant. Ja. En as hy 'n bietjie hitte kry, gaan hy nie blauw raak nie. Ja. Of ek, bo, tot daai mis ek miskien op 'n ander tyk. Miskien op 'n, ja, ja. En dan gaan ons hom saam met die aardappels rook met lekker saagsels, spek op die kole, heerlik. Mm. En dan gaan ons alles meng met 'n bietjie mayonnaise. Goed. En dan... Het is fantastisch en iets, maar sê my nou wat gaan nie, gooi daai daar in, hoe... Nee, ek gaan letterlik die spek... Jy los stappies uit. Oké. Okay. Ek het gedog jy is bietjie slimmer as dit, ek is jammer. Ja, maar... So wat ek... mens weet wie kyk nie. Lelik wees nie, mens weet nie wie kyk nie. Moet nie lelik wees nie. Wanneer die hoender amper reg is, gaan ons dit uithaal om bietjie te rus, dan gaan ons die folie verwyder, en dan om weer terug op die kole. Goed. Op daai selfde tyd gaan ons die spek, die aardappels en die eiers, alles in die weber sit, saagsels gooi. So wat jy eintlik vir my wil sê is, ons kan nou so bietjie... Brandewijn drink. Ja, maar ek wil ook ietsie maak. Oké. Okay. As ek mag op my eie program. Oké. Okay. Kan jy hierdie daar so ergens neersit? Moet ek nou gaan of Nee, jy kan hier so bly staan. Oké. Okay. Ek maak vandag vir ons... een brandewijn mengeldrankie. En die mense dink mos nou altyd, jy kan net iets soos een vodka of een story gebruik vir een mengeldrankie, maar ek beloof julle hier is lekker. Grenadella pulp. Jy koop het so daar waar die koekbakgoeders is in die supermark. Jy kan... Wat lag jy? So, theelepel van dit onder in jou glas, as daai min of meer een theelepel is. So... En dan gooi jy jou brandewijn in. Dit werk net met Buffelsfontein brandewijn. Die ander skif, dit is nie lekker nie. So, 2 tots van dit. Daar is bietjie meer as 2. Ja, maar wat? Het jy 'n probleem dan? Glad nie. Dan... Eindelijk wat ek wou gevra het, net 2. Klein bietjie rooibos bessie sap, dis cranberry in Engels. Bosbessie. Kom ons sê, tot daar waar die boepie van die glas is, as jy nou wijnglas gebruik. So met ander woorde, tot hier. Dus. Correct. Hierdie specifieke mengeldrankie noem mens een hoofveld sonsondergang. Loslik familie van een sisa op die strand. Wat is een sisa op die strand? Wat een mens met wat kan maak, goed, ja. Goed, ek hoor jou. Nou, die belangrikste ding van hierdie is ijs. Jy wil ijs gooi dat hy amper oorloop. En as jy nou slim genoeg was om, toe jy net nou by die drankwinkel was, bitters te gekoop het. Ja, ja, dan gooi jy dit ook. Dan gooi jy mens dit bo op. En met 'n klein kruisementblaartjie, om dit ja, te komplementeer. Ja, dit is ekstra, jy kan eerder 'n blom in jou hare sit as jy wil. Dus is daar nie 'n likkie daar oor, die blom in die hare en... En baie wat... En vye wat... So iets soos dit. Wat ook al. Hier is jou mengeldrankie. Is dit nou klaar? Een hoofveld soms, want dit is al. Kijk hoe makkelijk is dit. Dit is die minste wat ek nog op die program gewerk het. Ek raai koejabel. En potloodskaafsels. Potloodskaafsels. Mm. Met een tikkie. In geval, vandagse borg is die wynboer.co.za. As jy wil weet, hoe sny jy mens die middelman uit, as jy by 'n wynplaas, 'n familieboer, wil gaan wyn koop, gaan soontoe, koop dit, ek sal hieronder vir julle die skakel insit, en dan ook, staan jy die kans, as jy hierdie program deel, om hierdie kussie, Labouchet, wyn te wen, as ook, 'n kussie, Buffelsfontein brandewyn, as ook, een van hierdie ongelooflike voorskote, wat ook nou beskikbaar is, op www.baardkoppeltekenolie.co.za. Maar eers wil ek vir jou vra, ja. Hierdie onsinnige, sottelike inperkings, jylle mark hieronder, jy is een chef, jy werk in restaurantbedrijf, wat was die inpak hierso? Wel, jylle buitenlandse mense het net verdwijn. Ja, wel, ek het my werk verloor, kom ons stel het so. Maar het sal my nie onderkry nie, jy weet, daar is altyd iets wat 'n mens kan doen.
Dit is sinneloos. Baie mense het hulle werk verloor, baie mense het hulle lewens verloor. Ja. Baie nabye vriende van my het hulle lewens verloor in die bedryf. En dit is net so of asof dit die laaste steekie. Dan daai laaste steekie was. Ja. Almal sal wat oorbly sal regkom, dink ek, deur dit kom. Maar almal is nie so sterk nie. Ek dink mense moet rondom jou kyk en loer vir daai mense. As iemand lyk asof hulle swaar kry, help. Ek dink iets soos 'n kospakkie of 'n ding is dalk net genoeg om daai persoon net daai positiwiteit te gee om hulle deur te druk en daar's baie mense van dit daar buite. So ja, natuurlik as jy mense kom vakansie hou, kom hou vakansie in Stellenbosch, hou vakansie in Oudtshoorn, dis pragtig. Ja. En dan het jy ook in die middel van die inperking 'n pa geword, baie geluk. Inderdaad, baie met pragtige Clara. Clara is nou net so verskriklike mooi babietjie. Ja, dit sy's ek dink partykeer kry mense 'n babietjie en hulle weet is 'n lelike babietjie en dan is hulle so op die foto's. Maar Clara is reg, dit is 'n pragtige, dit is 'n model babietjie. Dis maar oor die ma, jy weet. Dis nee. Natuurlik. Die aard van die saak niks te doen met die pa. Steve was nie on toe maar. Ja, nee, toe maar. Los maar dit, maar in elk geval. Ja. Ja, Clara is 'n mooi babietjie. Dit was in die middel van die inperking. Korrek. En baie moeilik in die hospitaal. Ja. Maar ook lekker om die laaste 3 maande van my vrou se swangerskap saam met haar spandeer en die eerste 3 maande van Clara se lewe is ek daar. En ek dink nie dit kan geld koop nie. So dis fantasties. Nie dat ek geld het om dit te koop nie. jy weet. So. Nou moet ons so lag. In geval, ek dink wat ons nou kan doen is ons kan 'n musiekie in die agtergrond opsit, nê? Dan sit ons die kamera hierso. En dan maak ons dit baie vinnig. Bitterlik vinnig. Mm-hmm. Maak dit gou-gou klaar en dan maak ons die laaste stap. Hoe lyk dit? Ja. Kom ons doen dit. Fantasties. Dankie. Oorgangsvee. Goed, so terwyl Meyer besig is om Buffelsfontein brandewyn te drink, moet ons uit die aard van die saak aangaan met die resep, anders gaan hy niks hê om te eet nie. So hierdie hoender is nou al hier in vir omtrent so 25 tot 30 minute en jy kan maar praat hoor, Meyer. Jy mag maar praat hoor. Maar al wat ons gaan doen is om die hoender uit die folie uit te haal, want die hele rede hoekom dit in die folie is om so half die vorm van die hoender te behou. So en jy sal sien hier aan die binnekant is daar taamlik baie vog wat uitgekom het en ons gaan daai vog so half laat afloop. Dit is nie 'n probleem nie. En jy sal nou sien die hoender self het nou 'n mooi so half worsvorm gemaak en wat ons wil doen is ons wil hom afrol op die vuur. En daai rook wat jy kry, jy kan sien die feta kaas en alles hier aan die binnekant is fantasties. So ons dop hom om. Soos dit. En wat ons nou hier gaan doen, is ons wil hier nou 'n klomp saagsels inkry. Sodat dit uit die aard van die saak rook en drink met Meyer is. So die saagsels gaan op en terwyl wel nie op jou hoender noodwendig nie, maar op jou vuur. En wat ons dan wil doen is om die eiers sit die eiers hier aan die kant van die hoender, sowel as die aardappels wat ons gesny het, onthou julle net nou. Hulle gaan sommer hier aan die kant oor die hitte, nie 'n probleem nie. En dan die spekreepies, selfde storie. So, hulle kan op die vuur gaan direkte hitte, want jy wil hê hierdie ouetjies moet crispy raak. So, gaan hulle hier op en die hele idee met hierdie resep is dat jy nou daardie rokerigheid in die eiers inkry, in die spek inkry, in die aardappels inkry en in die eiers inkry. En dan sit jy die deksel op. En hopelik oor nog so ek skat. Ek is 'n bietjie sleg met die tyd vandag. Terwyl jy dit nou my mikrofoon laat afsit en ek het nou vir die kykers gesê ons gaan alles lekker vinnig maak en nou het jy weer alles oorgevat terwyl ek gaan pipie het. Okay. Het jy die hoenders aanvang of wat? Wil jy nie jou mikrofoon itself weer terugsit nie? Ek weet nie wat. Druk net die mute knoppie, daai knoppie, druk hom. Eenmaal. En dan gaan die man vir jou sê daar agter dat hy werk. Jy mag maar ook praat. Dit is een van ons shows waar jy eintlik met die kameraman kan programme. Praat. Werk ja. Die klank, meneer. Hy werk. Fantasties. So, hier kan jy sien, hier gebeur. So, hierdie is die rook. Okay, ek is verveeld, kan ek weer gaan? En drink. Met Meyer, nou kan jy gaan. En dan sien ons julle net nou wanneer hierdie storie
klaar is en wanneer ons opdien en wanneer hy eet. Want hy doen dit goed, so. Ons wil daai gevoel inlos, want dit is hierdie gevoel. Nou drip al die kaas uit. Gaat dit uitdrip? Nee, dit is net die vloeistof wat uitdrip. Nee, maar moet nie dit oopmaak nie, Meyer. Moet nie. Ok, snij, snij. Ok, so. Hier is een baie rook. So, uit die aard van die saak rook en drink met Meyer. Ek weet nie my klank anders nie. Is jou klank aan? Daar is hy nou aan. My klank is aan. So dit is wat ons nou hier so het. Ons het heerlijke spekrepe, gerookte eiers en gerookte aardappels. So daar rook die, van die saagsels het nou ingegaan hier. So daar is een bak met mayonaise. Sommige gekoopte mayonaise, want ons is nou een bietjie lijvig geweest vandaag. Hoe maak een mens mayonaise vandag? Eiers, sierlimoensap. Die hele eier? Mosterd, nee, net die gele. Ja. En dan klits jy om, en dan een klein straalkie olie in. Totdat hy lyk soos mayonaise, maar hier is nou die wit weergawe. So, wat ons gaan doen hierso, daar is nie te warm nie. So nou neem ons gerookte aardappels, gaan nou direk binne in die mayonaise. Dit is nou lekker warm ook, en wat gaan gebeur is, omdat het warm is, gaan al die geur en smaak lekker in het intrek. Of trek, ek weet nie wat is die regte... Ach, weet jy wat, net soos jy wil. Dan, wat ons gaan lyk doen... Lyk my het in elk geval die program word gevas. Ons het een... Gaan jy op een stadium hierdie goed sout? Ek hou nogal van sout. Ons kan as jy wil, maar ons moet nou eerst die slaai maak. So daar is die spek. Spek. Ja. Ek weet nie wat. Jy weet, so dit gaan nou daar op. So dit is lekker gerook. Uit die aard van die saak is het gaar, want jy weet, soos dit. Dit is nogals warm. Kan ek so, vir hierdie opsny? Jy is meer as welkom. Soek net my mes is skerp. Asof ek een kind is. Wel. Kan ek die vark leen? Hoekom? Wil jy nie jou hand gebruik? Kom, ek doen dit net, Meyer. Ek denk dat jy uit van die saak. O, hier is my tang. Weet jy, ek sal jou weer nooi, maar onder baie streng voorwaarde. Ek sê, jy sou my weer nooi. Ja. Ok, goed. So wat ons wil doen, is ons dan wil ook die eierkies afval. So hulle is nou, ek het, dis 6 minute eier. So wat ek gedoen het, is ek het hulle, jy, kook water. Ja. Dan sit jy die eiers in, maar met een lepel met gaatjes en dan sak jy hulle in en uit, so dat hulle nie baars nie. Uit so. So hulle is nog steeds sag aan die binnenkant, gerook aan die buitenkant. Bacon of die spek. Is lekker bros gebraai. Nou begin ek al spek. So hierdie oukie gaan ons net al inlos, totdat ons hierdie klaar gemaakt het. En dan, wat ons hier wil doen, is jy vat jou spek en jy hou jy die plank vast. Ek sal. Dan snij ons dit in sulke rowe stukke, so dat... Dit is uit die aard van die saak, diep gerookte slaai. Daai is die mees chefie manier, wat ek nog gesien het, iemand spek opsnui. Spek. Is heerlijk. Is lekker, nee. Hy komt sout. Maar ons gaan hem nou geer. So daar gaan jou spek in. En dan kan jy nou besluit of jy nou wil sout en peper doen. En as jy wil, kan jy. Bietjie sout, maar onthou, spek het sout. En swaar peper. Asseblief, gaan voort. Jy weet. Goed. En dan meng ons nou hierdie hele story goed deur. So, ek het besluit om nie enig iets groen hier in te sit nie, want die groen daarin is al klaar genoeg vir jou. So, dankie toch. Kom ons probeer nou dit nou maar net. Die hele Kaapse mense gooi nou nooit iets soos 'n kondensmelkie in julle aardappels snaai. Dit is maar 'n Transvaal ding, die soet. Maar. Ek is gebore in Ermelo, Meyer. So, ja. Kom ons sê dat ons kan dit in hoor nie, maar dit maak vir my baie sin. Waarom ek so effens van jou hou, want hierdie mense wat hier groot word is dis nog nie verlore aan die liberale sleg. Ja. Goed, kom ons gaan feta kaas. Jy kan dit ook rook as jy self van die lug af haal. Soos dit gaan boop. Oh, die feta kaas is nog altyd lekker geweest en nou gaan jou eiers boop. So soos dit. Daai eier wil nie stil lê nie. Ek sien hy sukkel. Maar nou net om vir die kykers te wys wat dan nou hier ingaan is. Meneer, kom nader, nê? As jy hom nou oopsny en jy maak so. Oh. Is daar nog steeds 'n lekker loperige eiergeel aan die binnekant en dit vorm ook 'n bietjie van 'n slaai saus as jy dit so wil noem. En oorgangsvee. Dan nou terug na die hoender.
wat nou goed gerook is, en jy voel hom, ons hoop net hy is gaar. Maar as hy nie is nie, dan moet dit nou maar so wees. Dan, jy mag hom nou maar vat. As hy nie gaar is nie, dan verander ons net die kleur van die filter in die redigering. Dat het so, okay, so nie wat sê nie. So die heel belangrikste is om seker te maak dat die kind het gaan nou die mooiste wees as hy oopgaan. So, dan verkieslik moet hy bietjie rus. Ja. Maar, ons het nie nou tyd nie. Goed. So, sny hem oop en jy maak hem daar so. Perfect gaar. So, die idee is dat hy nie oorgaar is nie, so dat jou hoender lekker, bros aan die buitenkant en sappig aan die binnenkant, met jou spinasie, jou feta kaas aan die binnenkant, en dan eet jy dit so met jou aardappelslaai. Man. Kijk nou net daar, so wil jy nou proe, Meijer? Is daar tyd? Nie om hom te laat rus nie, maar vir jou om ons, hom in jou ons proe eindelijk nie op hierdie program nie, want meeste van die tyd op meeste programme, dis lekker, dan kan jy sien hoe vrek jy ou binnenin. Maar dan doop ons sommer gou hierdie, en dan moet ons net... Dis baie lekker, maar kort sout. Ok, maar hier is nou, onthou jy met dit saam... Moet ek ook, saam gaan eet. Ek nou alleen eet op camera. Daai eier is verskriklik lekker, omdat hy nog so'n bietjie... Sê gou weer... 6 minute. 6 minute eier. So, kook die water klaar as jy die eiers inzit. Water kook klaar, dis my techniek. Dan sak jy hom in die water, haal hom uit. Sit jy hom in, anders kraak jy die buitenkant. Ja. En dan kook jy hom en haal jy hom uit in koue water. En dan rook jy hom en dan... Tian, dis fantastisch. Dis my naam. Dit is jou naam wat ek... Wat is jou naam? Baie dankie dat jy op my program... Ek weet nie hoe sluit Pasella gewoonlik af. Tot de volgende keer. Ja, ek wil nog nie. As julle hierdie ookie wil gaan volg, is Chef Tian. Twee A's met een C aan die begin. Sian. Nee, nee, die chef is met ja, een C. Goed, ja, goed, ja. Chef Tian. Op Facebook, Instagram en... Twitter. Daai, wat ek nie op mag wees nie. Wat jy nie mag wees nie, ja. Die MRK's op ja, my nee, spoor. Ja, zeker. Baie dankie dat julle gekyk het. Gaan kyk na sy ander video's op die sociale media. Sterkte. Het gaan bietjie rof in die land. Hou goeie hoop. Tot volgende keer. Rook en drink met Meyer Leroux.